Die Here nooi jou vanmôre uit om by sy voete te kom sit. Kom ons maak ons oor toe. Dankie Here dat ons na U toe kan kom, dat ons die saak kan uitmaak vanmôre. Dankie dat ons dit voor U voete kan lê en dat U vir ons skoon was en dat U ons oortredinge van ons al wegvat, sover soos die ooste en die weste. Dankie dat U die God is, dat U deur Christus naby aan ons gekom het, 'n mens geword het, en dat U vanmôre deur die Gees met elkeen praat. Amen. Genade en vrede vir jou van God ons Vader en van Jesus Christus ons Here.
weer vir ons die reeks verduidelik. Doodgewoon dat ons net weer almal hier kan kom en 'n bietjie rustig kan raak oor waarmee ons hier in die kerk besig is. Ons is besig met 'n preekreeks wat sê ek is wat ek liefhet. En as jy nou dink aan 'n seilboot, dan sou jy nou die naam van die bootjie geskryf het, ek is wat ek liefhet. Maar onder in die kiel, met ander woorde, dit wat die bootjie regop maak, lê daar nou 'n klomp goeters. En die belangrikste ding wat onder in daai kiel lê, is die feit dat ek 'n disipel van die Here is dat ek 'n volgeling van die Here is. Met ander woorde, omdat ek 'n volgeling van die Here is, lyk my bootjie so, ek is wat ek liefhet. Nou om daai kiel verpak te kry, sodat hy nie so of so maak nie, beteken ek sit nou sekere goeders daar binne in, dat hy nou 'n bietjie kan gewig hê om my regop te hou. En daai goeders wat ons nou daar binne insit, is die goed wat ons eintlik nou so Sondag vir Sondag hanteer. En die kuns lê nou vir ons as gelowiges om te sê, wat pak ons nou daaronder in? Want ons moet nou kan onderskei tussen wat ons dink die wêreldse goeders is en wat die aardse goeders is. Wat God se goeders is. So ons moet nou daai ding die hele tyd onderskei. So as ek nou in Krietaal, en asseblief gooi die voorbeeld onmiddellik weg. Jou ma het altyd vir jou gesê, dink jy as jy soontoe gaan en die Here kom, dat hy gelukkig sou wees om jou daar te kry. Ja? So jy moet nou onderskei tussen waar die Here jou sal kan kry en dan jy moet onderskei wat die wêreld is. En ek het vir julle die beeld gebruik, ek wil weer die beeld gebruik. Dink vir 'n oomblik aan enige winkelsentrum, kom ons dink vir 'n oomblik aan die kolonnade. Hoe lyk dit as ek voor die kolonnade stop en hoe lyk dit as ek voor die kerk stop? Die kerk het nie 'n groot ingang nie. So die kolonnade is klaar voor ons daar, hy het 'n groot ingang, hy weet waar jy ingaan. En dan as jy daar inkom, dan is hy lekker, hy maak dit onmiddellik lekker. Daar's baie mense wat daar loop, daar's musiek wat speel, daar's kos wat verkoop word en koeldrank wat verkoop word. Hier in die kerk kom jy en jy kom sit op 'n harde bank en dan moet jy nou luister na die dominee vir 20 of 25 of 45 minute. Dan stap jy uit. So as jy nou in die kolonnade is dit lekker. En dis goed. En as jy moeg geluister is na een of ander ou wat daar bo met sy panfluit speel, dan loop jy aan en jy gaan na 'n ander plek toe. En as jy moeg is en jy is hongerig, stap jy uit en jy gaan eet. Jy kan nie dit doen nie. Jy kan nie kom sommer kom koffie drink nie, want dan vra die aanspreek kom drink jy koffie in die kerk. Jy kan nog met 'n breakfast kom eet hierso. Want dan vra die aanspreek jy nie by die huis gee nie. So die kolonnade is heeltemal anders as wat die kerk is. Die kolonnade werk ook anders. Hy sê jy moet jou geld saambring. Byvoorbeeld, as jy by die hoompie eet, is dit rooi. Want hoompie sê jy kan nie daar sit nie. Jy moet eet en loop, want die volgende ou moet daar kom. So hulle is baie slim met die goeders. Ander plekke is weer bruin. En dit is bietjie donkerder en dis mooier musiek. So wat beteken jy sit en jy drink koffie en jy eet en jy ruik die koffie. So wat gebeur is as jy geld gee, as jy jou dankoffer gee, as jy jou offergawe gee, kry jy onmiddellik iets in ruil hiervoor. Hier as jy jou offergawe gee, kry jy dalk 'n swak preek in ruil daarvoor. So daar's 'n groot verskil, want hier gee jy jou geld en wat kry jy in ruil daarvoor? Jy nou al oor gedink. Wat kry jy as jy die geld gee wat jy gee? Kry niks. Ja, jy kry die mooi woorde om te sê, ja, maar jy weet ons gee vir die arm kindertjies kos en. Maar die kolonnade is baie lekker. Ek drink 'n koffie, ek trek 'n hemp aan, ek het lekker geëet en ek stap uit en ek het 'n feel good feeling as ek daar uitstap. Terwyl hier is dit heeltemal 'n ander kolke. Die kolonnade maak jou ook toe. Jy weet nie wat buite omgaan. Jy weet nie of dit haal en of dit reën en of dit sneeu en of dit jy weet nie daai goed is nie. Hier hoor jy hoe ry die ouens met hulle quadbikes verby. Jy hoor hoe ry die kerk en die sondaars wat nie kerk toe kom nie, hoor jy hoe ry hulle verby met hulle karre. Nee. So dit is 'n ander wêreld. Die kerk en die kolonnade is twee wêrelde uitmekaar. Nou is ek en jy gelowig.
Nou wat maak ons nou? Mag ek kolonnade toe gaan? Tuurlik mag jy. Mag ek kerk toe kom? Natuurlik ook ons jy kom kerk. Maar hoe leef ek nou dit? En dis nou hierdie sirkels wat ons nou hierso het. Ons het nou sirkels waarin ons sê, as ons na hierdie goeders kyk, wat die kolonnades van die lewe is, pas op dat hierdie kolonnades nie hierdie as wat binne-in is op die ou ende opvreet nie. Want dis wat met ons gebeur. Ons begin perspektief verloor. Ons begin vervromme fokus kry. Want as ons nou, kom ons vat nou maar verslawing. Wat gebeur as ek verslaaf raak aan dwelms? Dan kies ek mos nou 'n ander uitvlug as om die spanning en die goed te hanteer. En vanmôre gaan ek met 'n volgende tema verder wat gaan oor dis nooit my skuld nie, dis altyd iemand anders se skuld. Met ander woorde, jy sou ook kon sê die skuif van verantwoordelikheid. Here, dis nie ek nie, dis die slang. Here, dis nie ek nie, dis Eva. Here, dis nie ek nie. Dis Batseba. Here, dis nie ek nie, dis die volk wat nie na my luister nie. Dis nooit ek nie, dis altyd ander ouens om my se skuld. Nou kom ons sit so 'n oomblik en dat dit net so 'n bietjie deur ons gaan en dan gaan ek net vir ons saam bid. Here, dankie dat ons vanmôre sommer net eerlik hier kan wees. Dankie dat ons nie hoef op te staan om te praat oor dit wat ons kwel vanmôre. Maar dat ons dit in stilte en in die stemmigheid deur ons koppe en deur ons harte kan laat vloei. Ons weet hoe ons weet. Amen. Ek het baie tekste gehad, maar ek dink die beste gaan wees, kom ons doen net eers die tekste Wynand oor en dan gaan ons die bietjie verder gaan. Die mens het geantwoord. Die vrou wat U my gegee het om my by te staan, sy het vir my van die boom se vrugte gegee en ek het geëet. Toe vra die Here God vir die vrou, wat het jy nou gedoen? En sy sê, die slang het my mislei en ek het geëet. Is dit Romeine 1 ook daar? Hierdie is 'n bietjie bitterder, julle sal ook hoor, hy's baie meer verneig. Wanneer Paulus nou vir die Romeine skryf, dan sê hy, jy sê jy's 'n Jood, met ander woorde jy sê jy's 'n gelowige, jy verlaat jou op die wet van Moses, jy beroem jou daarop dat God jou God is, jy ken sy wil en jy onderskei die dinge waar dit werklik op aankom, omdat jy deur die wet onderrig word. Jy is daarvan oortuig dat jy 'n gids vir die blindes is, 'n lig vir die wat in die duister is, 'n leermeester van die wat onkundig is, 'n onderwyser van die wat niks weet nie. En dan net eentjie terug, dink. Jy is daarvan oortuig dat jy 'n gids vir die blindes is, 'n lig vir die wat in die duisternis is, 'n leermeester van die wat onkundig is, en 'n onderwyser van die wat niks weet nie. Die ander een kan jy ook gee as jy hom daai het, omdat die wet vir jou, ja daar is hy dan die by. Maar nou het die vryspraak, en ek kan nou oor hier sien heeltemal 'n ander trant, nee. Maar nou het die vryspraak deur God waarvan die wet en die profete getuig in werking getree. Dit is die vryspraak wat nie verkry word deur die wette onderhou nie, maar deur in Jesus Christus te glo. Okay. So wat ons hier het is ons het nou tekste wat vir ons baie duidelik sê, dis nie jou verantwoordelikheid nie, dis nie my verantwoordelikheid, dis ander ouens se verantwoordelikheid. Dis my skuld, dis ander ouens se skuld. Ons het 'n teks wat sê, luister, Paulus wat vir sê, ja, maar jy sê dan nou, jy is nou so oulik, is jy dan nou regtig so oulik? Is jy dan nou 'n blinde vir die gids? En dan is heeltemal 'n ander teks wat sê, maar eintlik gaan dit nie oor ons nie, dit gaan eintlik oor Christus. Nou kan jy familieliedjies speel as luister asseblief na die woorde, dis die bekende sonvanger.
jou harte sit by. Daar's 'n kamer in die huis waar ons die son kan haal. Dis donker by die venster, by die middel van die dag. Onthou jy nog hoe helder die kamer kon lag? Kyk of jy vir my die son kan dring. Daar's 'n liedjie in die gang waar die son kan sing. Waar 'n stormie die koue seisoen. Kan jy sien wat die wind en die reën met doen? Son vanger, ek vra jou mooi, laat hom weer vir my kom skyn. Son vanger, laat my verstaan hoe 'n swemmer sommer swem. Julle kan nog maar by die huis verder gaan luister. Die liedjie, die woorde is geskryf deur William Swart. Dis 'n vrou wat by hom, wat hy geken het, wat kanker gehad het. En sy sê iemand het die son gesteel. En sy soek weer 'n sonvanger, iemand wat vir haar die son kan vang en weer vir haar die son kan teruggee. Nou, broers en susters, as jy in lydenstyd is, maak jou oë oop, want Christus het vir jou die son kom gee. In lydenstyd is die tyd wat ek en jy kan weet, ons son is nie gesteel nie. So hoekom worstel ons in die duisternis? Hoekom hou ons aan worstel en keer dat die lig van die son nie inkom in die duister van die lewe nie? Hoekom trek ons die gordyne in ons lewens toe en maak die deure toe om te keer? En dis waaroor dit in hierdie tema gaan van dis nie my skuld nie, dis jou skuld. Sien, ons het groot geword en baie van ons leef vandag nog so. En baie beskuldigings wat die laaste ruk ook oor Kaapstad gemaak is nog in daai verwysingsraamwerk van daar's 'n lysie sonde wat jy doen. Daar's goed wat jy doen wat verkeerd is. En ek kan nou baie sulke goed vir jou noem as 'n mens kyk na 'n lysie van goed wat vir jou sê, weet jy, hierdie goed oorheers my lewe. En ons het nou van die goed al aangeraak wanneer ons gepraat het oor werk en verslawing en geld en skoonheid en die lysies van ons sonde. Dan vat ons Exodus 20, normaalweg Exodus 20, en dan begin ons, dan skryf ons daai goed neer in ons lewe. Dan sê ons, ja, dis omdat jy nie jou ouers geëer het nie. Dis omdat jy onvriendelik was en kwaad was vir jou ouers. Ja, en hierdie is nou al baie sagter, want ons weet nie mooi wat om met hom te maak nie. Sondag is 'n heilige dag, so jy kan definitief nie kolonnade toe gaan Sondag. Die een oor jokkery het ons ook nou al baie fyner gemaak, maar ons maak daai lysies. Die meer sensitiewe lysies is lysies wat ons maak vandag oor ander mense en hoe hulle optree. Dink net vir 'n oomblik. Dink net vir 'n oomblik aan wat gebeur in jou lewe. Jy maak daai lysies. En eintlik in daai lysies sê jy,
Ek het nie mag om op te tree. Kom ons vat nou net die doodgewone enetjie in Exodus 3 oor eer jou vader en jou moeder. Tot waar lê daai grens van eer jou vader en jou moeder? Ons dink nie daaroor nie. Want ons son is gesteel. Ons is te bang om die lig daaroor te laat skyn, om te sê, maar kom ons dink daaroor. Sien nou maar jou pa is 'n alkoholist. En baie van ons pa's is alkoholiste. Sien nou maar jy sit hier vanmôre en jy het 'n verskriklike slegte verhouding met jou pa of jou ma gehad. Doen jy sonde dan nou? Het jy 'n sondelysie waarin jy sê, "Sjoe, weet jy, dis omdat ek nie met my ma oor die weg gekom het nie of nie met my pa oor die weg gekom het nie, dat ek vandag sit waar ek sit. Ek kry nie geld nie. My werk is 'n mislukking." Ons hoor al hierdie klomp talk van, weet jy, dis in die bloedlyn van die familie. Dis omdat die pa met onkulte deurmekaar was dat die seun in sy besigheid nie geseën word nie. Is altyd ander goeders, né? Is altyd ander goeders. Toe skuif ons 'n bietjie weg, want ons het nou nog nie moord gepleeg hier nie. Alhoewel ons gebruik aan Matteus teks om te sê, ja, maar onthou nou as jy net gesê het 'n ou is dom, dan het jy nou moord gepleeg. Dan wil ek amper vir sê, al die onderwysers gaan stryd hel toe, want hulle dink almal in hulle klas soms hierdie kind het regtig nou nie die skerpste potwit in die pakkie nie. Kom ons sê dit mooi, né? Sonder nie sê hy is dom nie. Maar julle hoor, wat wil ek probeer sê daarmee? Ek probeer sê daarmee, ons probeer vir ons lysies kry van hoe ons lewe kan reël en hoe ons die goed dan verskans. En hoe ons probeer wegkom met die goed. Dis nie ek nie, dis jy. Dis nie ek wat 'n swak preek gelewer het, dis jy wat nie geluister het nie. Is nie ek wat laat is vir 'n vergadering nie, dis die verkeer wat veroorsaak het dat ek laat is. Ek wil ons 5 minute vroeër opstaan, dit is seker gemaak en dit op betyds is. Dis so eenvoudig soos dit. Toe ons begin werk met 'n ander manier van sonde en na sonde kyk. En ons het begin om baie subtiel te dink ons is God. En dit kry jy veral ook in Genesis 1 en in Genesis 3, waar jy kry dat die slang vra vir Eva, "Hoekom mag julle nie eet van die boom nie?" Dan sê Eva, sê dit eintlik nie hoekom nie. Dan sê die slang, "Want die Here wil nie hê julle moet word soos hy nie. Want jy is superieur. Jy is soos God. Jy is God. Jy hanteer mense soos wat hulle behoort hanteer te word, want jy is God. So ons begin toe al meer en meer kyk nou hoe ons sonde kan definieer in terme van ek is in beheer. En die maklikste voorbeeld is soos die nasies. Ons is die superieure ras. Ander ouens is nie so slim soos ons nie, ander ouens is nie so oulik soos ons nie, ander ouens het net dit gewoon nooit soveel goed uitgevind soos ons nie, ander ouens en. En ons doen dit baie subtiel. En ek het toe ek gepreek het oor die tronke het ek daaroor gepraat. Ons doen dit baie subtiel. Ons doen dit wanneer ons mense voor ons inry en ons sê, "Maar hoekom ry jy voor my in? Weet jy wie's ek? Weet jy hoe belangrik is ek?" Ons doen dit baie subtiel. Dit vang my. Maar as ons nou 'n vergadering probeer reël, dan sal 'n dominee nou skryf. Hy sal nie vir my sê, weet jy, ek kan nie 11 uur daar wees nie. Hy sal net vir my sê, ek is eintlik 'n direksielid by daai organisasie en ek en die voorsitter is eintlik, ons is hand om die blaas, so ons ken mekaar baie goed. En weet jy, ons gaan gou net eers 'n aparte vergadering hou. Dis 'n hele verslag wat hy skryf om eintlik vir my te sê, hoor hier, 11 uur gaan my nie pas nie. Wat wil hy vir my sê? Wat wil hy vir my sê? Dat dit verskriklik belangrik is.
In wie se oë is hy belangrik? Sy son is gesteel, want hy sien homself nie raak nie. Hy moet weer die son kry, om die lig te kan kry, om te verstaan, waaroor gaan die lewe? So wanneer ons begin praat oor sonvanger, wanneer ons begin praat oor, dis nie my skuld nie, dan is die kern van die evangelie van Jesus Christus, laat toe, dat die lig van God in jou skyn. Broers en susters, daar's 'n groot verskil om in die oggend op te staan of in die aand op te staan. In die een word jy mense van die lig, want die lig kom. In die aand kom die donkerte. So buiten hierdie stryd wat ek en jy het om eintlik ons eie lewe net oop te maak. Buiten hierdie stryd om te sê, Here, weet jy, ek wil so graag soos U wees. Here, ek wil ophou met lysies maak. Ek wil ophou om 'n gevangene te wees van myself. Ek wil hê U moet in die hoeke van die kamer kom inskyn, want dis wat die lied sê. Kom bring die lig en skyn in die hoeke van my kamer. Laat dit wat in die duister is in die lig kom. En gee my die moed om dit te doen. Gee my die moed om dit te doen. Nou kan julle al hoor hoe moeilik is die pad van 'n gelowige. Nou kan julle hoor hoe moeilik is dit tussen die kerk en die kolonnade. Want in sekere sin in die kolonnade gaan niemand vir jou hierdie vraag vra nie. Niemand gaan vir jou vra, skyn die son in elke hoek van jou kamer. In die kerk gaan ons dit vir jou vra. Gaan dit vir myself vra. Dis die oomblik wanneer die lig inkom, dan het ek die lig. En as ek die lig het, dan is ek die lig. En dit bring my by die tweede deel van dis nie my skuld nie. Is jy die lig vir die wat in die donker worstel? Jy wat sê, jy's 'n Jood, wat sê jy onderhou die wet van Moses, jy wat dit sê, jy wat sê dat jy so goeie lewe het, jy wat sê dat jy so reg en presies leef jy in die genade van die Here Jesus Christus? Leef jy? Het jy al ooit verskoning gevra vir goed wat jy gedoen het? En ek het net klaar daaroor gepraat. Nou weer terug gaan sit. As ek die lig het, en ek is die lig, dan kom ons nou by van die moeilikste goed van Christelike lewe. Hoe leef ek dan? En hopelik as ons nou so deur die jaar gegaan het, dan gaan ons nou hierdie pyle wat so heen en weer is, dan gaan ons weer van hier af terug gaan soontoe. Jy kan sê, ons dink hierdie is die belangrike goed binne-in en ons dink hierdie goed moet soontoe gaan. Ons dink hierdie goed moet soontoe gaan. Daar's verskeie maniere hoe jy die lig kan wees. En een van die goed van die nuutste tendense wat mense wat vir jou sê, kom ek help jou om as 'n gelowige te leef, is om te sê, hoe dink jy? Met ander woorde, jy moet jou breinbane verander. Jy moet jou breinbane verander. En dis van die moeilikste goed wat daar is. Een van my kollegas wat nou in die weermag was, sê vir my, nou die dag, hy sê vir my, hy tree nou redelik gereeld op by van die weermagfunksies, en hy sê vir my, hoeveel vrouens het na die tyd na hom toe gekom en vir hom sê, weet jy, die goed wat jy nou sê, as ek dit net vroeër geweet het, want die trauma waardeur my man 30 of 40 of 50 jaar terug was, met die Boeroorlog, het hy nog nooit verwerk nie. En dit wat jy nou vir my sê, sien ek en maak vir my sin, en daarom kan ek kan hom nou vir die eerste keer help, maar ek kon hom nie vroeër gehelp het nie, dank Vader, hy het nog nie selfmoord gepleeg nie. Want jy sien dis wat hier gebeur, hoe ouer die goed dink. As jy dink, jy kry geen waarde in die kerk nie, dan gaan jy in die kerk toe kom.
As jy geen waarde het vir wat hier gebeur met die evangelie van Jesus Christus, en dat dit eintlik jou vrymaak, en dit jou eintlik losmaak, dat dit eintlik die lig is, en dat dit lig is in jou lewe, dat jy kan sê, weet jy, ek het hierdie, wat ook al, bulimie, ek het hierdie, ek druk my vinger in my keel, weet jy, ek ly aan depressie, weet jy, ek voel nie lekker nie, weet jy, ek wil selfmoord pleeg soms, weet jy, ek is homoseksueel, weet jy, ek is 'n rasis. As jy nie daai vryheid begin kry in Christus nie, dan bly jy in die duisternis en die son bly uit. En wanneer jy dan begin om die verantwoordelikheid te aanvaar van 'n lig, dan begin jy jou breinbaan verander. Dan begin jy ritmes aanleer, jy begin roetines doen. Ek gaan vir julle nog voor die einde van die jaar 'n videoklip speel van wat wetenskaplikes gedoen het met mense. Hulle het 'n klompie eksperimentele mense gevat wat fietsry. Toe verander hulle die fiets. Hulle draai jy moet agteruit trap en jy moet as jy regs draai dan gaan jy links en as jy links draai gaan jy regs. Allerhande sulke goed. En binne 9 maande het die ouens dit bemeester om daai fiets te ry. En toe hulle klaar dit bemeester het om daai fiets, daai agterste voor onderste bo fiets te ry. Toe hulle dit klaar gery het, toe gee hulle vir hulle gewone fiets. En toe kan hulle nie gewone fiets ry nie. So ons leer ook, buiten breinbane, leer ons ook om ritmes te ontwikkel, roetines te ontwikkel, waar ons by die Here kom. Daarom is dit ongelooflik belangrik om stilte tyd te hou. Dit gaan nie noodwendig oor die vreeslike inhoud wat jy daar het, en dat jy nou 'n uur moet Bybel lees, en as jy nou aan iets anders dink, dan het jy nou sonde gepleeg, dan is jy nou verkeerd en jy gaan hel toe nie. Dit gaan daaroor dat jy in 'n ritme kom om te sê, weet jy, ek ontmoet die Here. Dis wat ek hier doen. Ek stop net vir 'n oomblik. Die lewe gaan nie by my jag nie. Ek is die werk se baas. Die werk is nie my baas nie. Ek is die baas van die werk. Ek is geld se baas. Geld is nie my baas nie. So weet jy, ek kan 5 minute stop en ek kan vir my koffie koop en ek kan iets daarmee doen. En ons gaan weer in die 3de kwartaal gaan ons by hierdie tipe ritmes uitkom. Die ritme om te kan sê, ek sit 'n ander bril op. Ek begin anders kyk na die lewe, want as jy nie anders kyk na die lewe nie, die spoed waarteen goed verander. En dan gaan vir jy nou 'n ding vertel wat jy nie asseblief nie moet uitvertel nie, want ek weet nie of waar dit is daar nie. Ek praat Vrydag met 'n ou wat met onbemande tuie werk. En hy sê die nuutste in die onbemande tye is dat jy 'n vliegtuig kan stuur, 'n Flossie of George hulle sal nou weet wat's dit, met 35,000 onbemande vliegtuigies binne in hom. En elke vliegtuig het die gesigsimprint van 'n individu. En hy kan oor 'n dorp vlieg en hy kan daai 35 goedjies los, 35,000 goedjies los. En daai dingetjie soek jou tot hy jou kry. En as hy jou kry, vlieg hy in jou voorkop vas en hy skiet jou kop af. Dis die wêreld waarin ons leef. Ons is nog nie eens naby die etiek daarvan. Want dit beteken oorlogvoering verander heeltemal. Roof sê vir my nou die dag, dit was vir 'n vreeslike ervaring toe hy in Dubai kom en hy en Christa iewers moet ry en hulle moet in 'n taxi inklim en daar's nie 'n drywer nie. Dis 'n onbemande voertuig waarmee hulle ry. Dis die wêreld waarin ek en hoe gaan ons die routines, hoe gaan ons die ligdraasies, hoe gaan ons die kiel van ons boot wees? Hoe gaan ons sê vir mense, weet jy, die waarde van jou lewe lê nie in wat jy reg kry en wat jy doen nie. Die waarde van jou lewe lê in die feit, en ons gebruik 2 simbole in die feit dat jy saam met ander mense koffie drink en dat jy vir ander mense sê, hoe kan ek jou help? And therefore it's a privilege for me to welcome you to ladies here. It's nice that you can come and visit us. They're from Sweden. Sweden. Where in Sweden? Stockholm. Okay. Yeah, they said that there's somewhere in Sweden.
I presume, yeah, okay. More than welcome. And Naomi will buy you a cup of coffee afterwards. And as julle dan met hulle wil praat, if they want to talk to you, then they're welcome to ask, how is it in Sweden? Because Sweden, hulle het sekere wetgewing aanvaar, want dit word nou 15 grade minder koud as gevolg van aardverwarming. En hulle is baie verder voor ons met die herwinning en herwinning van wat gebeur in die wêreld. So as jy bietjie belangstel in ekologie, dan kan jy gerus met hulle praat. So ons het besluit as gemeente, nie as individue, as 'n gemeente, ons gaan daai twee goeders doen. Tuurlik kan jy ook dit doen. Tuurlik kan jy ook altyd koffie drink en altyd vir mense vroue kan jy help. Maar jy is welkom om ook jou eie ritmes te ontwikkel. Ritmes wat jou gaan help om die son weer terug te kry in jou lewe. Want as jy lig is, dan wil jy graag lig vir ander mense gee. En die sonvanger, naamlik Jesus Christus, het dit klaar gedoen. Hy het klaar die son gevang. En hy het klaar vir my en jou die son gegee. Leef in die son. Amen. Kom ons sing ons verootmoedigingslied. Dis sommer net 'n lied waarin jy eintlik kan bid, waarin jy eintlik vir die Here sê, ek verstaan iets dat jy die sonvanger is en dat jy heilig is. Credo het ons 'n bepaalde credo. Kom ons staan op en dan sê ons waarvoor ons staan en hoekom ons in die kerk is. Kom ons staan op.
Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die vlees en ewige lewe. Onthou, dis waarin ek en jy glo, dis hoe ons kyk. Dankie, kom as. Hier daar regs agter of hier links by Johan daar op die tafel neersit. Stap. En dan kom die koffie saam met ons kom. Ontvang die seën van die Here. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God, die gemeenskap van die Heilige Gees by en met jou bly.